Radio Fynbos is vanmiddag dan nou weer hier by Deon Liebenberg van NAMO. Nou ons het na die laaste opname, het ons vraag gekry waar NAMO is, wat ons vir die mense ook verduidelik het, dit is dan in die Main Road aan die weste kant. En ons het laas het ons so vinnig gesels doen oor die quantum toetse. En jy het die mense nogal opgewonde gemaak, hulle gehoor het, hulle hoef nie vir bloedtoetse te gaan nie. En vertel ons 'n bietjie meer, want dit is nou die proefloopie van Radio Fynbos wat ons nou hier is vanmiddag. Ons gaan nou live hardloop. Ja, kyk, ek dink meeste van my kliënte kom maar in en dis ietsie wat hulle sê maar lank mee sukkel en hulle het al goedjies gebruik en dit werk nie. Ja. Dan moet mens 'n bietjie dieper gaan krap en dis waar die toets inkom en dan kan mens presies gaan sien vir iets soos moegheid, is dit jou yster, is dit jou B-vitamiene, is dit jou adrenals wat bietjie burnt out is, dan kan mens presies gaan sien waar in die lyf is die oorsprong van daai probleem. Ja. So hy kyk vir die tekorte in die lyf, hy kyk na die organe, hy kyk na jou pH, selfs jou swaar metale wat deesdae in die lyf nogals baie is. Ja. Dan mens kan hy dit optel en kyk of dit nodig is om 'n bietjie van 'n detox te doen. Ja. Nou maar wonderlik, ek hoef nie hierso vir my arm te gee vir 'n bloedprek. Nee, gelukkig nie. So jy kan jou linkerhand opsit en dan, ek het jou nou hier gelaai op die stelsel en dan kan ons opsit. En daar begin hy nou hardloop en hy lees my. Ja, hy tel so op tot 60 doen. En terwyl ons nou wag dat hy nou hierdie toets doen en alles, hoe kom mense by jou uit? Maak hulle afspraak by jou? Dit is net weer vir hulle sê. Gewoonlik wat hulle doen, soos ek is meer by die gesondheidswinkel, so dis waar hulle my sal vind, maar as hulle fisies die afspraak wil maak, dan kan hulle altyd by die ontvangskant inkom. En soos wat hulle die masseringsplans bespreek, so kan hulle dan net vir die toetsie ook bespreek. Met my ontvangsdame, sy kyk maar net altyd dat die kamer beskikbaar is en dan kan hulle 'n ander afspraak. En dit is net jy wat die toetsie sal doen? Op hierdie stadium, ja. Goed. Ek wil juist een van my ander dames ook leer om dit te doen. Ja. As ek 'n bietjie weg is of so, maar vir nou is dit ek. Ja, anders dan gaan jy jouself ook moet toets, né? Ja. En ek dink dit is wat nogal baie die tyd van die jaar wat mense instap en sê ek is moeg, oormoeg, slaap nie baie nie. Ja, ek dink almal is aan die een kant opgewonde oor die seisoen wat voorlê vir al die stilbaaiers, maar ook dit is baie stres, jy weet, om al hulle voorraad reg te kry en hulle mense reg te kry. Ja. So ek dink dit is dit amper onderbewustelike stres, is dit iets wat baie mense mee sukkel, is daai burn-out simptome. Sy so dat nou nog nie iets van nie met my gebeur nie, en ons is al halfpad deur die toets. En ek dink dis belangrik want mense vra altyd, is dit vreemde goed? Is dit seer of is dit seer? Voel jy iets? Nee. Ja, ek dink dis baie sag en ek dink soos ek is so as iemand 'n bloeddrukmasjienkie op my sit, dan skiet my bloeddruk sommer deur die dak. Maar dit is daai vrees. Ek dink it's like the fear of the unknown. Ja. Waar as mens kan weet hoe dit werk en jy weet hoe dit werk. Ek het gister vir iemand gevra, toe vra hulle my om te verduidelik hoe dit werk en in my kop is dit ook nog iets om te verstaan. Maar ek vergelyk dit amper soos met 'n vleermuis wat die syne uitstuur. Ja. En as jy byvoorbeeld teen 'n tank gaan kap en kyk hoe vol is sy water, jy weet jy gaan amper volgens die klank wat jy terugkry. So dink ek soos die vleermuis wat half die impulse uitstuur om sê maar jou magnesium tank te toets. Die geluid wat hy byvoorbeeld terugkry is dan hoe hy weet of dit vol of leeg is. So dis maar met golwe. Dis eintlik maar soos die elektromagnetiese impulse. Wat hy mee werk. Dus as mens bijvoorbeeld 'n smartwatch aan het, dan stel ek gewoonlik voor dat mens dit afval, want ek dink die twee kan beïnvloed, ja. En die foon en sulke goedjies moet mens obviously ook nie op mens dra nie. Ja, so ons sal eers kyk na die tekorte en dan sal ek sien of daar enigiets anders is wat hy ook gaan flag. En dan stuur ek ook die verslaggie vir almal aan. Ja. Wat lekker is, dan kan hulle nou in hulle eie tyd gaan kyk en dan weer agterna na my toe kom. En dan sal jy nou sien wat die tekorte is en in hulle rakke is hulle absoluut gestok. Kan ek die Engelse woord gebruik, soveel produkte wat hulle het om julle te kan help, meer natuurlik, né? Meer natuurlik. Nog nou wat skryf en dan sal ek nou verder praat. Vitamiene is baie goed. Baie goed. So die groen is normaal en perfek. Ja. Dan die blauwetjie is soos hy kan bietjie beter, maar dis nie 'n groot issue nie. En dan die minerale byvoorbeeld daarso kan mens sien die geeltjie is nou wat hy wys die groter tekort.
So dit is die geeltjies is wat ek neerskryf. Dan weet ons watter is die belangrikste om op te fokus. Okay, so daar is ons lysie van tekorte. Dis wat altyd vir my lekker is as mens of 'n simptoom sien en dan kan mens dit of dit maak sin waar dit vandaan kom. Dis baie waar. So dit kan ook wees want hierdie is al amper 'n langerige lysie. Partymes is lyse as langer, maar oor die algemeen jy kry soos van die mense wat net 1 of 2 tekort het. Dan sê dit vir my dis dalk hulle eet die regte kos, maar dan neem nie die kos ten volle op nie. Want as die spysvertering nie 100% happy is nie. Ja, ek sal sê mens kan werk aan die pH. Dink as mens bietjie die suur kan afbreek want die water lyk goed. Daar's soveel goeie goed, so ek dink dit is letterlik die suur want dit dan nie osteoporose op nie, so die bone mineral density lyk goed. So ons sê so die pH. Ons seker druppeltjies van Willow brand. En hy het soos klomp verskillende krye in wat jy dan net 'n paar druppels in water gooi en dan drink jy dit en hy breek fisies daai urinesuurkristalle af in die joints en in die plekkies waar dit nou mirakel's maak en dan sal hy dit lekker uitwerk. Dit goed. Daai bietjies kan mens alles lekker deur die kos inkry. En daar is supplements kan mens. En ek sê jy begin met minder want ek sê altyd mens moet nie te veel nuwe goed hanteer want dan jou lewer, al is dit natuurlik met jou lewer nog steeds kan verwerk. So ek sê altyd mens kies dalk 1 of 2 en dan kan mens dit vir 'n maand of 3 maande gebruik en dan dit weer los en dan die volgende enetjie gebruik en kyk hoe jou lyf ook voel. Dis dit. Dit is jou lysie en dan as jy enige advies verder nodig het, kan ons sommer in die winkel gesels. En ja, ons het al die produkte het ons in die winkel, dan is dit lekker maklik om te kry as jy besluit het wat jy wil neem. Ja, daar sê doen baie dankie en ek kan net vir die mense sê wat nou kyk na hierdie opname. Dit wat sy hier opgetel het is presies dit wat ek soos in seker week terug of wat ook al ook in bloedtoetse gedoen het, wat ek gesien het. Amazing. So hierdie is werklik betroubaar, maar baie dankie. So ek het nou my lysie hierso. Gelukkig is hy nie baie lank nie, maar daar is 'n tekort hier en daar en julle gaan vir my help nou daar binne om dit reg te stel. Kan ons weer wys in die winkel. Daar sê baie dankie. En wie kom die meeste vir die toets? Eintlik dis snaaks. Dis daai kliënt wat hulle kom in die winkel maar hulle kom nie reg nie. So is nie noodwendig net 'n ouer kliënt of ek dink vrouens is meer nuuskierig en meer oop vir dit. So ek dink ek kry so ek sou sê 80-20 vir vrouens wat so 80% van die kliëntebasis is, mans wat 20% is, maar dan kom die vrou ook en dan sien sy hoe goed dit haar help en dan stuur sy haar man ook. Of sy stuur haar seun of weet so dis eintlik vir enigiemand. Ek het al kinders getoets en ek het al baie ou mense getoets en ja, dit is baie interessant om al se resultate ook te sien. Baie interessant. Dien baie dankie. En dit was regtig interessant hier gewees om hierdie toets te doen. Radio Fynbos.